Oomblik van die naweek. Ek verstaan dis fietsry. Ja, dis maar een van daai bedrywige naweke gewees met 'n klomp goed wat aan die gang was. Ja, klomp goeters, ja, Omaruru Straatmyl en baie goeters as jy kyk na die koerante, klomp events wat nie eers die koerante gehaal het nie. Ja, so ek het maar dan gegaan vir die Hollard Hearts Foundation se fietsresies wat dan Sondag hier in Windhoek afgehandel was. So een of twee spanne van Suid-Afrika ook wat hierso kom ry het, spesifiek dan die Chinolo professionele span wat nog hulle sterk span gestuur het, en dan die 100 km resies dan oorheers het met hulle spanwerk teen die Namibiese ouens. So in die mansresies was dit dan hulle daai Chinolo span wat eerste, tweede, derde en vierde geëindig het in die vorm van ja, so Christian Klopper eerste, Gustav Basson tweede en Reinhard van Rensburg, ja, Reinhard Jansen van Rensburg wat dan derde was. Hulle dan weggebreek van die res af. Vierde was aan Brandon Downs en dan was die eerste Namibiërs gewees Martin Fryer en Driekus Coetzee. En dan in die vroue resies was dit ook die Suid-Afrikaners wat daar gewen het, Lucy Young. Ons kan daar die bedrae sien wat daar ter sprake was danksy die Borg Hollard vir die voorste resies, voorste mense. Vera Loser wat dan tweede was van Namibië en dan derde Sonika Klopper, en die volgende Namibiërs wat daar klaar gemaak het was dan Delcia Jansen van Vuren wat vyfde was en Rosemary Thiel, sy was sesde. So van ons company, ons maatskappy se mense wat dan ook betrokke was by van die waterpunte en ook 'n bietjie bygedra het tot die byeenkoms. En ons moet dankie sê vir Vera wat weer eens ons vlag hoog hou. Wel gedaan.